Vir die genade en vir alles wat u vir ons doen, Here, in hierdie tyd waar ons nou ingaan, waar dit 'n tyd is van vreugde en van blydskap. Here, is daar ook mense wat in hierdie tyd ingaan met hartseer en pyn en 'n klomp goeders wat nie lekker is nie. So Here, ons wil regtig vir daai mense bid, vir daai persone wat klomp eerstes gaan deurgaan. Ons se eerste Kersfees sonder 'n geliefde. Se eerste nuwe jaar sonder 'n geliefde en daar's 'n klomp eerstes wat nou nog kom. En ons wil regtig vra Here om spesiaal saam met hulle te wees gedurende hierdie tyd. Mense wat nie by geliefdes kan uitkom nie, mense wat nie by geliefdes kan wees nie, om saam met hulle te wees in hierdie tyd. Here, en dan ook mense wat alleen is, wat eenvoudig net nie iemand het nie, Here, om ook saam met hulle te wees. Here, want ons wat so gelukkig is om geliefdes en familie rondom ons te hê, Here, ons het 'n ongelooflike seën by u gekry, maar daar is mense wat nie hierdie liefde, hierdie vakansie gaan of hierdie feesseisoen gaan ervaar nie. So ons wil asseblief vir u vra om saam met hulle te gaan. Ons wil ook dan vir u sê om saam met almal te gaan wat op die paaie is. Want soos ons kan sien is die kampplekke en die vakansiehouplekke is besig om vol te raak, Here, om saam met daai mense te gaan. Nie net op die paaie nie, maar ook met ons weet met hierdie nuwe variante van hierdie siekte wat aan die gang is, Here, om ook die mense daarvan te beskerm gedurende hierdie tyd. Here, ons vra soveel goeders, maar ons wil ook stil staan en net dankie sê vir alles wat U vir ons doen. Dankie sê dat ons vir U kan papa noem en dankie kan sê vir U oneindige liefde, U oneindige genade wat ons nie kan verstaan nie. En waar ons nou kersseisoen alreeds binne is en sterk op pad is na Kersfees toe, waar ons eintlik moet onthou waaroor gaan dit regtig. Ons kyk baie keer so vas in die geskenke en die goed wat daarmee gepaard gaan, dat ons heeltemal vergeet dat hierdie eintlik 'n geskenk is wat vir ons gegee is, nie wat ons moet gee nie. En dan wil ons dankie sê vir daai gawe, daai liefdevolle teken van Jesus wat vir ons gegee is op hierdie dag sodat ons die ewige lewe kan kry, want dis tog maar waar alles begin het. So ons wil vir u dankie sê vir dit. Dankie vir u liefde. Dankie vir u genade. Jesus se kinders sê amen. Ek het so rukkie terug het ek bietjie my selfoon se kontaklys skoon gemaak van mense wat jy nie meer afvraag iets te doen het nie. En dan lees ek so deur die name en dink 'n bietjie op jou selfoon kontaklys. Wat se name is daarop? Ek het pelle met die naam Goose en Flash en hondjies en Jack en dan is dit glad nie hulle regte name nie en dan wonder ek by myself baie keer wat is die ou se regte naam? En Maurice Perself, julle weet self hoeveel mense het byname hier. Een van my gunsteling byname is om Koos Skoete gewees. En ek het eendag gevra met Ferdie en toe vra ek hom, maar waar kom Koos Skoete? Toe sê nee, maar daar was 'n klomp Kose gewees en hy was die een gewees wat met 'n skoeter werk toe gery het en dis waar sy pa se byname vandaan kom. Maar dink gou 'n bietjie, hoeveel mense ken jy met byname en hoeveel mense ken jy wat jy nie regtig weet wat is hulle regte naam nie? En dan wil ek nou vir jou die volgende vraag vra. As ek vir jou vra, ken jy vir, kom ons sê, Mornay Brouwer? En ek sê vir jou, vertel my iets van die persoon. Wat sê jy van die persoon? Ek doen baie kampe saam met die jeug. En een van my gunsteling tydverdrywe is om so teen die muur te sit saam met die seuns en dan kom daar mense verby, die meisies. Dan vra ek vir hom, vertel my bietjie van daai girl. En dan pak hulle uit, dan vertel hulle vir jou alles van daai meisie. Vertel my 'n bietjie van daai ou, en dan vertel hulle vir jou van goeders. En dan vra jy vir meisies, wat soek jy in 'n ou? Nou, dis nou skoolkinders waarvan ek praat. Wat soek jy in 'n ou? En die eerste woorde wat hulle altyd vir jou sê, 99% van die tyd is. Ek kan vir jou sê wat ek nie wil hê nie. Julle agterkom, ons menslike natuur is so aan mekaar gesit, en hierdie is 'n deursnee ding. Dis nie, ons is nie spesiaal nie, dis omtrent almal van ons.
om die negatieve in mense raak te sien eerste. As jy met iemand praat oor iemand anderste, hy sal dalk in die begin die eerste rukkie gaan hy vir jou positieve goeders van die persoon vertel, en is asof dit is 'n switch wat oorslaan, en dan begin jy vir die persoon van die persoon praat, en jy vertel van negatieve goeders van die spesifieke persoon. En dis nie, soos ek sê, dis nie, jy is nie uniek nie, dis deur die bank, almal doen dit. Jy kry hier en daar, en soos ek sê, ek wil nie vir algemeen nie, want daar is mos altyd 'n uitsondering op die uitsondering. Is baie min wat jy met mense praat en dan vertel hulle vir jou net goeie goed van mense. En dis wat vir my half sleg is baie keer om te hoor hoe ons ander mense afkraak. Ek het 'n klomp gesprekke gehad die afgelope tyd en dan het ek met mense gepraat en sodra ek met hulle begin praat dan hoor ek hoe mense van ander mense slegte goed sê. En ek sluit myself hierby in. Dan is dit vir my hierdie, maar hoekom doen ons dit? Hoekom sien ons die negatieve in ander mense raak? En vir alles iemand anders, denk gou by jouself, daar is twee reaksies wat gebeur by 'n mens, as iemand iets negatiefs in jou raak sien, en hy sê dit vir jou. Daar is twee reaksies. Die eerste reaksie is, jy is half so teruggesit, en jy is half stil, omdat jy weet dis die waarheid. Of die ander reaksie is, jy verloor dit, en jy raak ongelooflik kwaad. En dan denk ek by myself, maar hoekom? Is omdat dit die waarheid is. Is omdat die persoon iets in jou raak sien, of iets vir jou sê, wat jy self mee sukkel, en jy weet is die waarheid. En dan denk ek by myself, nou, hoekom tree ons so op? En dis baie keer moet preke dieselfde. Dan stap mense hier uit, en ek het al self uit preek uitgestap, dan is ek so kwaad. Hoe durf die dominee dit sê? En as ek mooi gaan sit en dink, dan kom ek achter, is omdat hy diep gesny het. Omdat hy die plekke raak gesny het, wat hy van my gesê het, en dan denk ek by myself, en dis hoe die Heilige Gees met ons praat. Vandag is een van die preke. Want toe ek hierdie preek gesit en maak het, het ek vir myself kwaad geraak. Toe denk ek by myself, Jesus Mornay, Hoekom werk God met jou met hierdie goeders? Want ek sukkel self met hierdie goeders. So daar is in, ons gaan bykie rondblaai in die Bybel, so ek gaan vir julle, as julle wil, dan kan julle so lang na Matteus 7 toe blaai. Ons gaan die klomp verse tussenin lees, maar Matteus 7 is ons hoofgedeelte. We begin hier by Klaaglied 3, vers 40 en 41 sê daar, Laat ons doen en laat het deeglik ondersoek word en ons tot die Here bekeer. Laat ons met ons hele hart ons hande na God in die hemel uitsteek en bely. En dan wil ek vir ons die tweede gedeelte lees, Psalm 139 vers 23 en 24 wat sê, Deurgrond my o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek hier op die verkeerde pad is en lei my op die beproefde pad. En hierdie kan ons op enige gedeelte van ons lewe van toepassing maak. Waar God in ons harte moet inpraat en vir ons sê, is ons op die regte pad. En hoor mooi wat sê hierdie gedeelte, dit sê nie die regte pad nie, dit sê die beproefde pad. Wie dit beproef? Jesus. Hy het klaar die pad gestap. Hierdie het ek al 1000 keer gesê en ek gaan het nog 1000 keer sê. Jesus sal niks van jou verwag wat hy nie klaar deur is nie. Hy het die pad klaar gestap. As Jesus sê, wees nederig, is dit omdat hy nederig was. As hy sê, bly op die pad van geregtigheid, is dit omdat hy op die pad van geregtigheid gebly het. As hy sê, weerstaan versoekings, dan is dit omdat hy versoekings weerstaan het. Jesus weet waardeur ons gaan. Dis wat ons geloof so uniek maak is, Jesus het mens geword, die Godheid het mens geword, en die mens is deur menslike goeders, so dat hy verstaan. Het jylle al die volgende woorde gehoor, voordat jy nie deur dit is nie, moet nie met my hier praat nie. Hoeveel keer het ons dit al vir iemand gesê, want jy weet nie waar deur die persoon is nie, jy weet nie waar wat in sy leven aangaan nie, so ek kan nie vir jou sê nie, en alself al het ek, kom ons sê, 'n pa aan die dood afgestaan, ek weet nie waar deur gaan jy met jou pa nie,
of jou ma, of wie ook al jy aan die dood afgestaan het, want jy het 'n ander verhouding gehad met die persoon as wat ek met my ouers gehad het. So Jesus het al hierdie pad gestap. Hy het al hierdie goeders gedoen. Nou kom ons by Matteus 5 vers 7. En Jesus praat hier so met sy disippels en dit hierdie Matteus 5, 6 en 7 staan bekend as die bergpredikasie. En julle sal hoor, ons praat baie keer van dit. Hoekom is dit so belangrik? Hoekom is die bergpredikasie so belangrik? Dis die eerste keer wat Jesus opstaan en hy leer. Die Engels het baie mooier woord vir my. En hy teaches. Hy leer die mense. En hy sê, hier's ek. Hier's ek en my Vader. Dis waarvoor ons staan. Dis ons manifesto. Dit is waarvoor ons hier is. Dit is ons reëls en regulasies, en Jesus gee klomp goeders vir sy disippels, en hy sê vir hulle, ek gaan nou julle verduidelik wat julle moet doen. Hier is 'n klomp goed wat ek wil hê, dis ek, hierdie is ek, hierdie is my getuigskrif. En dan begin Jesus en hy sê, nou gaan ek vir julle klomp goeders sê, Matteus 7 vers 1 tot 5. Moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle ook ander oordeel sal oor julle geoordeel word, en met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Waarom sien jy die splinter raak wat in jou broer se oog is, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Of hoe kan jy vir jou broer sê, wag, laat ek die splinter uit jou oog uithaal, en intussen is daar 'n balk in jou oog? Hy gelaag. Haal eers die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oog uit te haal. Hou daar, ons gaan weer terugkom na hierdie gedeelte toe. Hy vers 1, seker een van die mees aangehaalste gedeeltes in die Bybel. Wie's jy om my te oordeel? En dit word baie keer gebruik deur iemand wat in 'n hoek ingeverf is. Dan sal die persoon sê, wie's jy om my te oordeel? Dit beteken nie, nou die gedeelte hier, soos die woord oordeel, verstaan ons verkeerd. Want Jesus sê hier so, moenie oordeel nie. Wat sê hy vir jou? En hier is die belangrike gedeelte, moenie God speel nie. Want dis wat ons baie keer doen. Ons wil God speel. Ek het so rukkie terug oor Jona gepreek, wat Jona gegaan het, en hy moes eintlik vir die mense van Ninive vertel het, dat God het my gesê, ek moet vir julle kom sê, julle moet bekeer, maar dan speel Jona God, hy oordeel. Want hy stap rond, en eintlik wat hy wil hê is, hulle moet tot niet gaan. Dis nie God se hart nie. God se hart is dat niemand verlore gaan nie. Hy het die wêreld, hoor mooi, ons gaan nou by Johannes 3 vers 16 kom, hy het die wêreld so lief gehad. Nie die Christene nie, nie net 'n sekere groepie mense nie, almal, die wêreld het hy lief gehad. Maar as ek vir jou sê, hierdie gedeelte moenie oordeel nie, want wat is die volgende dinge? Sodra jy iemand aanvat oor iets, of jy begin met iemand redeneer oor iets, en veral dis gewoonlik oor iets wat verkeerd is, wat die persoon verkeerdelik doen, dan sê hulle, wie is jy om my te oordeel? Dan sê soos, maar ek oordeel nie. Want as ons daai gedeelte gebruik, dan moet ons mos nou terugstaan en dan moet ons nou alles uitlos. Jesus het dit nie gedoen nie. Jesus het mense aangepraat en vir hulle gesê, julle is besig met die verkeerde goeders. Hy is nie besig om te oordeel nie, hy is besig om op te staan vir wat reg is. Hy is besig om die waarheid aan hulle te vertel. Hy is besig om vir hulle te sê, dit waarmee julle nou besig is, is die verkeerde goeders. Jesus sê vir hulle, julle kan dit nie doen nie, hy oordeel nie, hy is besig om die waarheid te vertel. Hier is 'n belangrike gedeelte. Ek en jy kan van mekaar verskil en nog steeds saamstem. Want ons het baie keer hierdie ding, as ek en jy verskil, kan ons nie meer met mekaar praat nie, want ons verskil met mekaar. Dis nie die waarheid nie. Ek het al erg met iemand gestry oor iets en na die tyd dan kuier ons saam. Want ons beklei, daar is mos hierdie pragtige Suid-Afrikaanse gesegde van speel die bal, nie die persoon nie. Speel die bal. Praat oor die ding waaroor jy moet praat. Ons kan nog steeds vriende wees, maar ek kan nie staan wat verkeerd is nie. As die Bybel vir my 'n ding sê, en dis hoekom ons gestem het nou die dag.
As die Bybel vir my een ding sê, kan ek nie teen dit gaan nie, ek kan nie teen die waarheid gaan nie. Rick Warren het die mooiste ding vir my gesê in die wereld. Hulle het met hom gepraat oor een of iets anders, en toe sê hy net, I fear God more than I fear you. Jy kan vir my hoe kwaad wees. As die Bybel dit sê, is dit die waarheid. En ek en jy sal paie skei van mekaar, as jy met my verskil daaroor. As jy, ek en jy oor 'n ding redeneer, en jy sê vir my, maar ek sal teen dit gaan. Hoor mooi, ek sal teen dit gaan. Dan gaan ek vir jou sê, maar dan kan ons nie om dieselfde vuur sit nie, want die Bybel sê vir my, I fear God much more than I fear you. Jesus vat mense aan, omdat hulle verkeerd is. Hy sê vir hulle, hierso staan dit, daar staan geskrywe, en dan verduidelik hy vir hulle wat dit hulle sê. Die gedeelte moes eintlik gesê het, moenie veroordeel nie. Het sou het eintlik beter gesê het, moenie veroordeel nie, want dan sê ons is besig, want as ek jou veroordeel, is ek besig, en dis wat Jona gedoen het. Hy het vir Ninive veroordeel. Want jy gooi mense weg, jy sê klaar vir hulle, jy gaan nie hemel toe nie. Hoeveel keer het jy al die vraag gehad, dink jy by jouself, gaan die volgende mense hemel toe? My standaard antwoord is, ek weet nie. Die enigste ding wat ek vir jou kan sê, as iemand nie hemel toe gaan nie, is as hy teen God draai, as hy die Heilige Gees verwerp. Met ander woorde, hy sê, met God wil ek niks te doen en hy gaan weg van my af. Want die Bybel sê vir my, dis die enigste onvergewe sonde wat nie vergewe kan word nie. Die ander goed weet ek nie van nie. Want sien, ek is nie God nie. Wat ek wel is, is ek is iemand wat jou moet vertel wat sê die Bybel. En jy is iemand wat vir mense moet vertel wat sê die Bybel. Ek het eendag die volgende opmerking gehoor. Ek kan nie glo dominee tree so op nie. Sê ek maar, hoe is ek en jy anderste? Wat maak my anderste as jy? Niks. Absoluut niks. Want in die kern is ons nog steeds Christene. In die kern word ons nog steeds aan precies dieselfde waardes vasgehou. Ek verskil absoluut niks van jou nie. 'N titel maak nie van jou iemand of iets anderste nie. Geld maak nie van jou iets of iemand anderste nie. 'N huis, skoene, klere, die mense saam met wie jy uithang, maak jou niks anderste as iemand anderste nie. Want jy's primêr nog steeds 'n kind van God. Wie is jy? Ek is Mornay Brouwer. Ek is lief vir Jesus. Dis jou primêre ding. Van daar is 'n klomp periferie sake. Johannes 3. As ek vir jou vraag, wie is Jesus? Wat het Jesus kom doen? Is hierdie, almal van ons ken Johannes 3 vers 16? Want, die ou vertaling, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. Dis Jesus' doel. Dis hoekom hy aarde toe gekom het. Hy het gekom om vir die mense te wys hoe lyk sy vader, om die mense te vertel van God, om die brug te slaan tussen God en die mens, sodat die sonde weg kan kom. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het die wêreld so lief gehad, sodat hy sy enigste seun gegee het. Wat sê Johannes 3 vers 17? Het enige iemand 'n idee? God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Verstaan jy die impak van hierdie gedeelte? Ek lees het weer, God het nie die seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. God se eie seun het nie aarde toe gekom om te veroordeel nie. Wie is ons? Jesus het gekom om die wêreld te red. Ons moet nie mense afskryf nie. Matteus 7 vers 2 sê, met dieselfde oordeel waarmee jy sal oordeel, sal daar ook oor jou geoordeel word, en met dieselfde maat waarmee jy meet, sal jy ook mee gemeet word. Ek wil amper vir jou vraag, is, hoe groot is jou vis? Jy al gesien hoe word daar verduidelik van hoe groot die vis is, want ek wil net eers weet hoe groot is jou vis, voordat ek vir jou kan vertel hoe groot is my vis. Want ons moet dan dieselfde maat hê.
Het hele achtergekom, Omena, een vissermanse vis is ons vis bitterlik groot. Laat my denk aan die ou wat op een stadium gesê, hoe groot was die vis? Nou weet hulle, die ou het altyd reg geneig, dat hy begin hier en dan verduidelik hoe groot die vis is. En toe hy so wil begin om te verduidelik hoe groot is die vis, toe gryp hy ou kuibel thuis en hy maak sy hande so aan mekaar vas. Die ou sê van hoe groot sy vis, hy sê sy oog was net so groot gewees. Hoe groot is jou vis? Hoe groot is jou meter? Hoe groot is jou afstand? Hoe lang is een stuk touw? Sê, want as jy gaan meet en jy gaan sê dis soveel, gaan God jou soveel meet. As jy soveel gaan meet, gaan hy soveel meet. Ek kan vir jou wel een afstand gee. Hoe is die afstand? Hoe lief het God die wereld gehad? So baie. Hoe weet ek dit? Dis hoe Jesus aan die kruis vasgeslaan is. So baie. Dis hoe lief hy jou het. Is dit nie maar die afstand of die maatinstrument wat ons ook moet gebruik nie? Vers 3, waarom sien jy die splinte raak wat in jou broerse oog is, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Jesus probeer vir ons hier so'n ding verduidelik. Hy sê vir ons, kom ek verduidelik vir jou hoe werk ons met dit lomp goeders. Hy probeer, want waarvan is een splinte gemaakt en waarvan is een balk gemaakt? Hout. Altijd is hout. Selfe materiaal, verskillende groottes. So Jesus gaan, en hy dit op een paar keer, op een paar maniere probeer verduidelik vir mense. Dan vergroot hy, om vir hulle te verduidelik, maar jylle kyk met die verkeerde perspektief na goeders. Jy sien dit op een verkeerde manier, want sy disciples vraag om op een stadium, Here, hoeveel keer moet ons mense vergewe? 7 keer? En dan sê Jesus, 70 maal 7 keer. Dit gaan nie oor die getal nie, dit gaan oor jy hou nie op nie. Want onthou nou, die jode het geglo, as jy iemand 7 keer vergewe het, dan is dit bitter baie. Dan sê hulle, so, nie 1 keer of 2 keer nie, want 1 of 2 of 3 keer was al klaar baie. 7 keer, hulle maak het een groot getal, 7 keer. Sê Jesus, 7 maal 70 keer. So Jesus vergroot het. En dan sê hy, maar jy... Hoekom bekommer jy oor een splinter in iemand anders? Die Engelse sê dit vir my baie mooi. Sawdust. Nou as jy sawdust, as jy daar skyns, dit is soos min. Dus jy kan het nie sien nie. Maar het jy al achtergekom hoe krap iets wat in jou oog is? Weet jy wanneer laatst jy iets in jou oog gehad? Yes, dit is trane en is irriterend en dit rarig, dit is nie lekker nie. Nou sê Jesus vir hom, maar hoekom worry jy oor een ander ouse probleme? Hoekom sien ons, wie is daai ook, waar kom ek vertel vir jou, wat doen hy alles? Dis wat ons doen. Hoekom worry jy oor daai klein probleempie, en hierdie groot probleem by jou sien jy nie raak nie? Ek sê altyd vir die mense, nieuwsfles, Jesus gaan nie vir jou vraag, hoe gaan dit met jou bierman nie? Of hoekom het jou bierman dit gedoen nie? Het gaan oor jou. As jy hier sit, met watse gesindheid sit jy hier, hoeveel keer het ek al gehoor, dan stap mense uit, dan het jy gesien wat het daai een aangehaad? Hoe, het jy gesien saam met wie daai ene gekom? Waar het vandag sy preek gegaan? Nee, ek kan nie onthou nie. Wat is jou gesindheid? Want dis waar oor het gaan. Gaan nie oor klere draag nie, gaan nie oor waar jy sit nie. Gaan oor jou gesindheid. Teenoor alles en amal, en teenoor Christus. Jesus probeer dit vir hulle baie mooi verduidelik. Nou, daar is een Suid-Afrikaanse gezegde. Het jy al een Afrikaanse man gesien? As hy nou vir iemand mooi wil verduidelik, kan sê vir jou, jy moet nou vir my mooi verstaan. Nou, as een ou vir jou sê, jy moet nou vir my mooi verstaan, het jy al achtergekom hoe mooi luister jy daarna? Jesus doen die selfde. Hy sê, jylle moet vir my nou mooi luister. Hoekom kyk jy na hierdie klein gedeeltekie? Vers 4, of hoe kan jy vir jou broer sê, wacht, laat ek die splinter uit jou oog uithaal, en intussen is daar een balk in jou eie oog. Jesus praat hier direct met mense wat skynheilig is.
Die skynheilige klomp wat sê, hy sê vir hulle, jy sê een ding, maar jy doen een ander ding. Voor die mense is jy bezig om een persona voor te hou, maar daar in jou privaatheid is jy heeltemal iemand anders. Dis die wonderlike gedeelte van dit is, net God weet wat in jou leven aangaan. Ek denk nie eers, mans en vrouwens ken mekaar so goed nie. Want God weet wat in jou hier, in jou diepinneste aangaan. Jy kan nie dit vir hom wegsteek nie. Ons kan nog voorgee partykeer by ander mense, by God kan jy nie voorgee nie. God is by jou die hele tyd. Hy praat hier so en hy sê vir hulle, moet nie probeer om goed vir my weg te steek nie, want ek weet alles. Vers 5, en dis hard. Hy sê, heigelaar, skynheilige, daai wat hy vir die mense gesê het, jou slang, Julle is gemors, wat hy vir hulle sê, julle wat so maak, wat my pa se huis, Jesus praat hard met hulle, en hy sê vir hulle, heigelaar, julle, kan jy dink, as Jesus jou so in jou oor kyk, en sê vir hulle, heigelaar, jy is dit my diep snui, heigelaar, haal eerst die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien, om die splinter uit jou broerse oog te haal. Wat sê Jesus sê? Hy gee vir ons 'n opdrag. Hy gee vir ons 'n tiklysie. Wat moet jy doen? Maak hierdie reg. Maak jouself eers reg. Hou jouself eers aanspreeklik vir alles wat aangaan. Jou sonde is nie kleiner as enige iemand anders se sonde nie. Daar is nie so iets nie. Sonde is sonde. Daar is nie 'n verskil tussen die een doen dit en hierdie een doen dit nie. Jesus sê, probeer eers jouself skoon kry. Kyk eers en maak dit by jou reg. Ek kan eers iets by my reg maak en dan kan ek met jou daaroor praat, want ek weet by my is dit reg. En sien die probleem met die goeders kom en is, dis 'n daaglikse ding. Jy struggle daagliks daarmee. En hier sien, die duivel is maar so 'n ou listige ding. Wat doen hy? Hy val jou aan op jou swakhede, nie op jou sterkhede nie. Hy gaan jou nie aanval by die goeders wat hy weet jy sterk mee, nie. Hy gaan jou aanval by die goed wat hy weet jy swak op. So, moet nie ander standaarde vir jouself hê as iemand anders te nie. Het jy al agtergekom, en vir al hierdie tyd van die jaar wat het mos nou persente is, en ons moet goed koop, hoe makkelijk justify ons iets? Ek het hierdie spesifieke ding nodig, vir wat ook al jou rede mag wees, en jy gaan dit koop. En ek gaan jou nie daarvan oortuig dat jy dit nie moet koop. Maak nie saak wat ek sê nie, want jy glo, jy justify dit vir jouself. Jy sê jy dit nodig. En ons doen dit met alles. Ons sal vir enige iets 'n rede kry as ons dit wil doen. En dan sê Jesus, ons stop net eers voordat jy dit doen. En maak net seker, haal net eers dit, kyk daarna uit my perspektief uit. Want sien, ons kyk baie min daar uit het ons ons perspektief het. Want Jesus sê hier so met ander woorde, ons moet, en hier so is die gedeelte wat my geslaan het, toe ek hier gedoen het, jy moet ander mense vergewe wat teen jou gesondig het. Dit is nie lekker nie, ne? En dan sit soos in, maar Here, weet jy wat het hy aan my gedoen? Want dit is reg nie goed nie. Hier praat ek uit my eie ondervinding uit. Jy kan nou maar die gaps invul, maar Jere, die volgende het met my gebeur. En weet julle wat die wonderlike gedeelte van alles, dan sal Jesus so dood stil sit en luister vir jou, en nie 'n woord sê nie. En as hy klaar is, dan sê hy vir jou, oké, okay, ek hoor. Kan ek vir jou verduidelik, hoekom moet jy hom vergewe? Ja? Hoe stry jy? Sê gif my, hoe stry jy daarmee? Jou perspektief verander. Nou kyk jy nie meer uit jou oë uit, wat daai persoon aan jou gedoen het nie. Jy kyk uit Jesus se oë uit, wat hy vir jou gedoen het. Jesus verduidelik dit, dan sê hy, die ou het na die koning toe gekom, en dan, of die koning het die ou geroep, en sê hy vir die ou, jy skuld vir my, die ou vertaling sê, wat is het, die nuwe vertaling sê, 1 miljoen rand, klomp geld,
jy skuld my 'n klomp geld, ek wil dit hê, dan sê maar ek kan dit nie nou gee nie. Dan sê hy hoekom nie? Dan sê maar ek het dit nie en dan sê maar dan gaan ek jou in die tronk gooi. En dan as hy op sy knie en dan sê asseblief vergewe my en goed as en dan kry die koning om jammer. Dan sê die koning vir my reg, jy is vergewe gammer. Wat doen hy selfe ou? Hy loop 'n ou buitekant raak wat om 'n paar rand skuld en hy laat daai ou in die tronk sit omdat hy nie sy geld het. Dan hoor die koning daarvan dan sê vir hom, reg, ek het jou 1 miljoen rand se skuld afgeskryf, hierdie ou het jou 10 rand geskuld en jy laat gooi om in die tronk en dan kry hy pak slaan, dan word hy gegeesel, dan word hy geslaan tot daai geld opgemaak is. Doen ons dit nie? Ek praat hier met myself. Doen ons dit nie? Wat ons wil hê, Jesus moet ons vergewe en ewig en hierso is die gedeelte wat hierdie dolk so in jou hart en draai. Vergeef ons soos ons ons skuldenaars vergewe. Onthou jy daai gedeelte as jy bid? Vergewe ons soos ons ons skuldenaars vergewe. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Sien jy hoe word die goed gedraai? Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy kan net vir ander mense lief wees as jy vir jouself lief is. Dis hoekom daai in met die skool, dis hoekom bullies bully. Want hulle hou nie van hulle self nie. Hoe lief is jy vir ander mense? Hoe lief is jy vir jouself? Ergens moet jy tevrede raak met jouself. En as jy nie tevrede is met jouself nie, verander dit. Dis nooit te laat nie. Dit waarvan jy nie hou nie, verander dit. Raak lief vir jouself. Sodat jy kan lief wees vir ander mense. Jesus sê vanaf die kruis, terwyl hy daar, as sy woorde, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle gedoen het nie. Of hulle weet nie wat hulle doen nie. En hy het dit nie net 1 keer gesê nie, hy het dit 1 paar keer gesê. Jesus hang, hy is besig om te sterf, dan sê hy vir hulle dit. Ons moet dit raak sien. Ek sê nie, as mense goed aan jou gedoen het, en dis, daar is redes, hoekom jy ongelukkig is. Ek verstaan dit. Ek sê net, kyk net het oog, uit Godse oog, uit hierna. As jy mense aanspreek en jy praat met hulle oor goeders, ek het net 2 punte, wat ek wil sê. As jy met iemand praat, oor iets wat hy verkeerd doen, want die Bybel sê vir ons, ons moet mense aanraak, ons moet vir mense sê, as hulle verkeerdelik optree, daar is 2 goed wat jy na moet kyk. Die eerste ding is, is dit vir die regte rede dat jy met daai persoon praat? As jy met iemand gaan praat oor iets, wat jy volgens jou verkeerd doen, die persoon verkeerd doen, doen jy dit met die regte redes. Doen jy dit omdat jy vir hierdie persoon omgee? Doen jy dit omdat jy wil hê hy moet 'n beter lewe hê? Wat is jou rede? Want baie keer doen ons dit net om 'n steek in te kry. Dan doen jy dit vir verkeerde redes. Doen jy dit om die regte redes en doen jy dit uit liefde uit? Dis ongelooflik belangrik. Ons het baie foute, ons as die kerk het baie foute gemaak. Want ons het baie keer goed sonder liefde gedoen. Maar nou hier is die ander gedeelte. Psalm 23. Die stok en die staf die lei my. Hoekom word daai 2 goed geneem? Stok en staf. Stok pak sla. Staf red. Daai staf het maar so haak gehad wat jy die skape mee kon gehaak het. En die stok was daar gewees as hulle stout gewees het, laat jy vir hulle tik. So jy moet nog steeds pak sla kry. Die Bybel sê vir ons, ons moet gestraf word as ons verkeerd is. Jy kan nie goed ongesiens laat verbygaan nie. Doen dit in liefde. 1 van 2 goed het nou gebeur, gedurende hierdie preek. Is dit goed wat hier binne in jou krap, of jy voel net niks? En as jy niks voel, is my volgende vraag aan jou, gee genoeg om vir jou medemens? Want jy moet. Ons is hier vir ons medemens. Ons is op aarde gesit. Dis hoekom gemeenskap van gelowiges koinonia, hierdie wat ons doen, so belangrik is, want ons help mekaar. Een van hierdie goed wat ons hiervoor doen en sê, as ons 'n kind doop, volgende naweek is dit so,
Ek beloof om my kind te onderrig en te laat onderrig na die beste van my vermoë. Laat onderrig is die mense rondom jou. Ons moet omgee vir ons medemens. Ons kan nie ons medemens net los nie. Ons is hierso op hierdie aarde gesit om ons medemens by te staan. Is dit vir die regte rede? Is dit in liefde? Gee ons genoeg om vir ons medemens. Kom ons sluit die oop. Here Jesus Christus, Abba Vader, Heilige Gees, ons vir u dankie sê, dat u vir ons so lief is, dat u ons nie so verlos soos wat ons is nie. Here, want u is lief vir ons net soos ons is, maar u is ook so lief vir ons, dat u nie wil hê ons moet so bly nie, dat ons al hoe nader en nader aan u moet groei, verder en verder weg van sonde af. Heer, want ek dink ons vergeet baie keer, hoe min hou u van sonde, hoe een balk dit in u oog is, om het so te stel, hierdie sonde, want dis hierdie irritasie, dit is so erg, dat u enigste kind gestuur het, om dood te gaan, so dat sonde vernietig kan word, want wat is sonde? Sonde is daai ding, wat tussen ons en u staan, en u het die wêreld so lief, dat u nie wil hê, dat enige persoon verlore mag gaan nie. So Here, ons wil vir u vra in hierdie tyd, een paar goedes, help ons om mense te vergewe. Mense wat ons te nagekom het. Here, ons weet is moeilik, en ons weet daar soos mense wat dit net voel of ons hulle nie kan vergewe nie, want hulle het net te erg teen ons opgetree. Maar Here, laat ons as daai gedeelte opkom by ons, laat ons onthou, wat is vir ons gegee? Een lewe. So Here, help ons daarmee, maar help ons ook, dat as ons met mense praat oor goed, dat ons het in liefde doen, en dat ons dit doen, om hulle te help, en nie hulle te veroordeel, of te oordeel nie. So help ons asseblief met dit. Ons vaar dit in die grote naam alleen.